Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed. Ek is lief vir ou karre en na karskoue toe gaan. Ek staan vanoggend op en ek dink dat die mense geloof is ook baie soos dit. Jy sien hierdie karre wat verskriklik baie geld werd is. Blink gepolish op die motorskoue. En hy gaan net van die huis af skou toe, van die skou af huis toe. Van daai voertuie word sommer op 'n sleepwa gesleep tot by die skou en weer daar opgelaai en weer teruggery. Dit waarvoor daai voertuig gemaak is, word nie gebruik voor nie. Of is jou geloof soos die ou skedonk wat jy elke dag op die pad sien? Hy vat sy mense daar waar hulle moet wees. Vat hulle werk toe, vat hulle huis toe, vat hulle winkel toe, vat hulle kerk toe. My vriende, dit help nie ons geloof is net woorde nie. Geloof is 'n aksiewoord, is 'n werkwoord. Dit wat jy elke dag oor jou mond spreek, waar jy jou geloof getuig, sit dit in aksie. Sit wiele op jou geloof en hou op om net dit blink te polish die hele dag, sodat ander mense kan dink, ja, hierdie is 'n man van God. Kom ons sit ons geloof in aksie. Sit wiele op daai geloof, ons start hom. Ons gebruik hom soos God wil hê ons geloof moet wees. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Ons gesels weer. Bye bye.